Wat is Pastor se boodskap vir die dag? Kom, Pastor. Boodskap vir die dag is, het is 'n mooi dag. Ons is in die tyd van Paasnaweek. En dat ons mekaar moet geniet. En dat ons die liefde en die vrede moet hou. Laat ons besef waaroor die naweek gaan. Het gaan oor Jesus. Voor ons die prys betaal het op Golgotha. Okay, meneer, ons besig met die vure. En die potte se plekke reg te maak. Daar is die hout. En soos die danser. Sê ietsie, wat van die dag, wat die boodskap vir die dag. Goeiemôre, familie en vriende. Ons is hier vanmôre by ons kerk besig om vir die gemeenskap 'n paar potjies kos te maak. En julle moet 'n geseënde Paasnaweek hê met alles wat goed is. God is baie lief vir u. En Suster Maria, ons voorberei, mense wat alles voorberei, geen moeite geag nie. Wat is u boodskap vir die dag, sis? Goeiemôre almal, geliefdes. Ek wil ook net sê ons is hier vandag net om die liefde van Jesus uit te deel. Onthou, Jesus is lief vir een en elk van julle daar buite, kan jy dit nooit vergeet nie. Psalm 91 sal ek sê, gaan lees dit, mense, want hy is net die genade op ons lewe. Geseënde dag. Ja, so aardappels vir die potjies, vleis is toegemaak, Sister Karen. Are there anything you want to say for the familie van die Here? Gemeente, daar is die vleis. Dis pragtige vleise. Pragtige vleise. Sister Karen, are you not going to say anything? Sister Goeiemôre, Warren geliefdes. Francis. Alles wat mooi is en 'n geseënde Paasnaweek. Die Here is lief vir julle. Dankie, my sis, Sister Etta. Goeiemôre, geliefdes. Julle moet 'n geseënde Paasnaweek hê en 'n lekker dag. Die Here is lief vir julle. Sister Monica het nou net geraai met al die bakke. Sister Monica, wat gaan u vir die gemeente of vir die mense buite sê? Ek kan net vir almal sê, goeie Paasnaweek. En julle moet 'n baie mooi geseënde dag hê. 'n Geseënde Paasnaweek en die Here is vir ons almal. Daar sê. Sister Monica kan maar daar binne sit. Lyk vir my kry ons mense slaap nog. En in die gebou, Sister Monica kom, ek is van die mense lys my pot. Dit is my pot, die ryspot. Die ryspot is op. Die ryspot is aan die gang. Al die liefde binne die rys. En daar is die kombuis, die ander aardappels, die groente.